Ek het hierdie jaar 30 geword. Ek is 30 jaar oud. En joh, weet jy, dit het so vinnig verbygegaan, maar ek is so bly my 20s is verby en I mean that. Dit was so, ek weet nie, te mekaar en chaotic en ook fun. Like, I had a lot of fun. Ek het so baie, ek mag nie vloek nie, aangejaag deur my 20s dat ek regret absoluut niks. Daar's niks wat ek nie gedoen het nie. Om 30 te wees vir my is, hierdie is die regte tyd waar ek nou sit en wie ek nou is. En ek dink baie van ons is so stressed voor die tyd in ons 20s is, oh my word, ek word 30, ek moet trou, ek moet kinders kry, ek moet al hierdie goeders bereik het. Nee, I don't believe in any of that. Soos, jy op jou eie tyd doen jou eie thing. Believe me, ek is jou beste maatjie as dit kom by goeders wat ek nog nie gedoen het wat veronderstel was om ernstig te wees nie. You're exactly where you need to be, babe. Relax. Don't take advice from me either, though.